allemaal welkom terug. Soos julle kan sien, soos weer terug hier so by Minecraft Dungeons. Ek hoop julle het die vorige episodes geniet. Ons gaan vandag voort met die game. Ek dink ons is op die tweede laaste mission, op pad na die hoofbaas toe. So ja, ek hoop julle het 'n drink dingetjie hier reg. Ons sê, geniet die video. Hallo mense, welkom terug, as julle sien, meneer Iron Freak is hierso. Ons gaan weer hierso ronde doen, vandag, en kyk hoe ons vaar. Ek hoop julle mense het een drink dingetjie by. Ek het myne, sy, cheers. Hallo mense, welkom terug by die kanaal, ek is blij om weer saam te kan speel. Ek het ook my drink dingetjie, die naam is koffie. Ek hoop julle is ook koffie liefhebbers soos ek en nie syplappe nie, want jy kan anyway nie meer drinkie. Dis verbied. As jy in Suid-Afrika is, ek weet nie waar julle bly as julle nog kan syp nie. Maar ja, wees veilig. Nie soos ons in die label wat kom nie. Ja, nee. Ons gaan niks behalwe veilig wees nie. Precies. Okay, hierdie is die tweede laaste map, sien ek. So jy het gelieg? Nee, hierdie ander het bygekom nou. Hy was die laaste een. Toe ek nou kyk na hom, toe sien ek as nou nog een locked een. Ek soos, so ek dink hulle daai weggehou, dat jy unlock sodra jy by hierdie gedeelte kom, seker. Seker man. Ja. Wat sê, laat ons maar begin, hierdie is... Ek sien op die map, daar is een lower temple, daar is een high block holes, en dan is daar nog een lokje en daar. Ek sien jy sit by jou ook so. Ja, dit is, as jy kan onthou op die ander map, het ons hy klein papierkie opgetel in hy caves. Dit is net soos, jy gaan dan weer dier hy selfde tempel, dan haar klop jy nie dier om. Ja. So dis hier actual, dis is a side quest map ding. Okay. High block heels. Holes bedoel jy? Ach, holes. Ek het net high block nano gelees en gesien is iets met al. En ek het, die map is het een berg, so toe dog ek is heels. Oh, gel. You've made it to the abhorrent. Ek sommer direct uit die game uit. High block castle. The halls are crawling with soldiers and sorcerers, so keep your blade at the ready and your wits about you. Find the grand throne. And confront the arch-illager. Wait, you see now by my end, yeah? Not by you, not by the game. Was jy soos heeltemal uit die game, ey? Daar in my menu toe. Die by my staan jou mannekie nog. Ja, ek nou weer jou nie. Ek het gereconnect. Oe. Nie chill nie. Ek weet mys nou nie as hy hoe makke as hy gedisconnect het nie. Ek toch, ons gaan nou met oorbegin. Ons gaan kyk, hier is daar net een secret en een chest. Hopelik beteken dit is 'n kort map. Nou. Ek ons dalk hier my mission doen, die seker op pad na die laaste mission toe. Ja. So dat kan ons daar ook nog daarin doen ook.
Soos hierdie kan vannacht clear. Ja. So kom ons draai dit clear. Yep. Meneer Iron Freak like die TNT. Hy is gewoonlik fraai as hy dit kan kry. Ek wag net vir klompie meer mense voordat ek yep. Van nie onnodige TNT mors. Soos jy nie. Kyk. Nou, ek draai nie mors nie, gewoonlik is dit soos hier is mense gooi en dan maak ons hulle allemaal dood voor die tyd. Nou arrows, hoe het ek nou arrows? Oor jy het begin, by my het hy gewys het niks arrows van die begin af. Oh, gaal. Ek dink so met jou nou uitgeskop het. Ek het eers help nie. Jy my help, ouwe. Net toe ek by jou is. Ach, dis stupid. So, so appelkie. Gryp jy appelkie. Moet ek nie half ding nie? Ek dink hulle het jou dalk gevang. Een stuk. Die is 10 TV. Ek sien dit nie. Dit was in my chest seker gewees. Ek het geen, jy weet een LB button, daar wat jy half klik en kan jy weer vol, ek het die so ding nie. So as ek half voorbij met my. Ek kan nie LB gebruik. Okay, wacht, staan stil. Hoe kom ek het nie meer nie? Kyk gij jou stats van jou armor wat jy het. Wat sê hy? Dalk is dit jou armor wat dit wegvat. Plus 95 health souls. Of dalk soos jou soort of wat ook al. Jy dalk iets aan wat sê hy vat die ability weg en gee hy vir jou meer health of iets. Is dalkie, game het nie dalk nou uitgeglitch omdat hy uitgeskop het. Dis le mooi. Yep. TNT gegooi. So, ek moet by jou bly. Nie noodwendig nie. Jy moet net, ons moet net onthou dat jy nie kan heal nie. As die game nie moeilik genoeg is. Ja, nee. Maar ons vaar nog nie so erg nie, maar don't talk too soon. Ja, nee. Dis kom ek sê, op die oomblik. Ja, maar sodra jy sê, dan kom al, breek elke hel los. Ja. Ons doe nie so erg nie, dan boom, chakalaka, kakos. Die kant toe, yes. Dit gaan nie goed mis, nie. Kant. So, soos 'n pad na die myn uit toe wat als begin het. Ek vermoed, ja.
Ik wonder hoe moeilijk gaan hy wees. Yep. Och hel. Ja, as hulle jou raak skiet, dan val hy weer. Drop hy. Hy sal sy deur, sit ons lank in. Hoe klink het as hier nog enemies is? Bij my klink het as hier nog enemies. Het is een magic carpet nie. Vase Laren. Ja. Denk jy het? Ja. Well, let's move on. Waar is hier die ouwens wat ek gehoor het? Heb jij nou elf gebruikt? Nee. Het geklink is elf gebruikt bij mij. Ik het nie. Nee, ek sê maar nie, wat ek gehoor he. Dus kom ek reeds gevraai. Oh shit, ek sien moeilikheid. Ek sal pad. Drop jy yielding hierso. Cool, ons vaart daarom saam. Hier is een deur hier waar ek is. Hier is hy. Maar ons moet nou eerst per die deur ingaan. Wat is die deur? Waar? Is nu iets bijna uit. Wat de? Hier zo wat akkers. Hier zo op hierdie
ding moet je klik. Oh, sorry. Yes, right. Gezien daar. Maar is hier waar ons moet wees? Ik zal niet weten. Ik zie nou wijs die map area hier. Ik geloof niet, want die key is in die andere kant. Uitgang. En nou? Upgrade en chance goed. Oké. Okay. Ja, toch, jij het ook uitgeskop. Heb je een probleem met mij? Nee. Beter niet. Oeh, lijkt me ons in die area nog geskiep daar. Oeh, kijk. Ons het net hier die hoofdeur oopgemaak. So ons het die secret gevat. Ja, ons het die secret area aangegaan. Is hy nie? Sy bly. Wat? Dit is 'n secret area. Nee, dit is nie die actual secret area nie. Ons het net 'n ander way in die map ingekom. Makkelijk kwaad, ons breek hulle tafels. Ja. Hoe lelijk van ons. Mooi toet ek het sê, sê jy dit ook. Sy. Ons ruin hulle party. Ja. Is hier shield, ouwens, irritering. Ja, nee. En hierdie freaking hierdie hoort goed. Sy blou vlammetjies.
Wat de? Nou, wat van een Shiny Arrow zit niet? Ja. Wat de? Yo. Dit is Shiragi. Yep. Moet ek nou weer sien toe gaan. O, daar is een knoppie. Och. Druk die knoppie, val in die gat af, en dan kom die trappies. Kijk niet gauw wat. Ja, kijk niet gauw wat ik kan hier krijgen met mij goed nou. Ja, oké. Wat zo goed. Wees my asemhaling vandag. Ek sien ons vorige video dat ek 'n bietjie rof af sou val. Ja, nie is alright vandag. Wat meer die opgewondenheid. Ja. Tinti, hol. Krap. Ek hoor die ou. Oh shit. Auf. Sorry. Danke. Okay. Zo vooruit blauw vee. Hoog hol. Spawn naar die TNT voor mij. Ik wil arrow ski toe. Goeie kom. Zo staan. Let's do it. Level jy gelukkig? Ja. Ja. Hier kan hulle nou op. De helft al gegooi. Voor ongeluk, maar ja. Ik kort weer helft. Oké, dan zit het klaar daarom. Oké, kan ik hem.
Oh, waar is hy? Hulle is eers by mekaar kom. Yep. Okay. Wacht. Ek laat gaan als dat ek het regen, laat ons nie... Okay. Ach. Jy kan maar kom. Seker die volgende level. The Arch-Illager escaped to the ramparts. Press on, hero. You mustn't let him get away. Victory! Kom ons door die volgende en voel ons is in die einde. Yep. Dave Cap Mastrum, is dit goed? Ek dink het boost iets van jou as ek reg is. Okay, wat dit by my sê is, is greatly increases attack and movement speed, 9 second duration, 30 seconds cooldown. No. Okay, ek wil net gaan kyk, wat het ek hier, cooldown. Lightning. Ach. Die ding. Oh, ek het my helft in terug. Ja, ek dink jy het net uitgeglitch by jou. Ja, moet dit gedoen wees, he. Ek het weekend, het ons daar deurgekom. Yep. Ek ga gaan hier klomp goed salvage wat onnodig is. Of het nice is, is jou ander goed pers goed gebruik het en die salvage van al goed kan hier het gebruik wie op jou ander items? Ja. Dus kruid. Sera. Ek gaan nou by jou wees. Ek wil wonder, gaan my wapen nou verander. Ek het nog 'n level 18 wapen, kan jy dit glo? Ik ga het niet doen.
Zijn mensen, zoals jullie kan zien, heeft dat een beetje gesuffer. Oké, gedoen. Er is nogal harde mensen in hierdie maps. Ons heeft getraai om die laatste mission ook te doen. Die video is een beetje lang, so ek sou dit in een wijze volgende episode gedoen het. Maar ja, ons het al hele mission gedoen en ja, for some reason het my recording app besluit, het die video gestop. En ja, en ek het hier achtergekom nie. So, ek en Iron Freak gaan dit moet oordoen vir julle. Ongelukkig. Maar ja, is daar nie, is nice. Daar het een paar goedjies gebeur en om wat ek eerder sal die video oor laat record. So, seker maar nou nie te erg dan nie. So, maar ja, as julle die video gelike het, subscribe, share it, like, en ja, as julle Iron Freakse geselskap geniet ook, gaan check sy channels link in my description. Ja, as julle nog nie agtergekom het nie, ek het ook J-Man's link ook in my description elke keer. Hy doen ook een paar nice video's. Hy het een teaser video opgelaai, ek weet nou nie as hy dit vir allemaal opgesit het nie. Maar ja, gaan check sommer sy channel ook uit. Cool, sien julle in die volgende. Cheers.